Ek is Alma Hugo van Hoërskool Swartkop. Ek is die eerste en enigste girl in die finaal. Ek is Joshua de Toy van Affies. Ek is Luke van Riveen van Paulus Gymnasium. En ek is Pietie Beyers van Blitzbrein Junior. Ken jy die nie? Nee. Geen idee nie. Ek weet nie. Dis vinnig. Maak 'n afspraak. Dit is die Blitzbrein Junior finaal. Ons sien julle daar.